Baie jong mense vandag voel, maar weet jy wat, ek is nog 'n jong mens. So eendag, hoeveel keer het al deur jou kop gegaan? Ek sal eendag 'n verskil maak. Ek sal eendag 'n bydrae lewer. Want ek is te jonk, laat die volwassenes dit nou maar doen, laat die groot mense dit nou maar doen. Dis so verkeerd om so te dink, want die Here wil jou so graag gebruik. Hy het jou gemaak nie net om jou eendag te gebruik nie, maar om jou vandag te gebruik. Hoor mooi, toe Jeremia kom met die verskoning, maar ek is te jonk, ek is te jonk. Hoor mooi, Jeremia 1 vers 7. Toe sê die Here vir my, jy moenie sê ek is te jonk nie. Hoor dit, jong mens, moenie sê ek is te jonk nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur, en alles wat ek jou beveel het om te sê, moet jy sê. So Jeremia, al is jy jonk, ek roep jou vir vandag, ek roep jou om 'n profeet te wees, ek roep jou om 'n verskil te maak. Al is jy jonk, daar in jou vriendekring, daar in jou sportspan, daar by die skool, daar by die universiteit, daar waar jy ook al beweeg. Weet jy wat? Ek wil jou vandag gebruik, ek wil jou nou gebruik. Die Gees van die Here woon in alle mense. Of jy nou 6 jaar oud is, of jy nou 16 jaar oud is, of jy 26 is en of jy 60 is. Die Gees van die Here woon in jou. Daarom weet altyd, jy is nie te jonk nie, jy is nooit te jonk nie. Die Here wil jou vandag gebruik.